Salams and welcome. Thank you for joining me in episode number 591 of the Afrikaans translation of the Holy Quran. Ons is nou besig met die Heilige Quran en dit is die Heilige Quran by Imam M.A. Baker. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. In the name of Allah, most gracious, most merciful. In die naam van Allah, die barmhartige, die genadige. Episode 591, hoofstuk 98, die duidelike bewys, Surah 98, Surah Al-Bayyinah, the clear evidence. And inshallah, at the end of Surah 100 or so, we'll then repeat the telephone numbers again, and then maybe 10 chapters again later. We'll just do it in between now and then. Hoofstuk nommer 98, die duidelike bewys, in die naam van Allah, die barmhartige, die genadige. Die ongelowiges onder die mense van die boek en die heidene kon hul dwaling nie insien voordat die duidelike bewys aan hulle getoon is nie. 'n Boodskapper van Allah wat die suiwer bladsye voordra waarin alle regte boeke opgeneem is. Ook het hulle aan wie die boek geskenk is, nie met mekaar getwis voordat die duidelike bewys aan hulle getoon was nie. Hulle word slegs gelas om hulle te aanbid opreg teenoor hom in gehoorsaamheid, eerlik en om die gebed te onderhou en offergawes te gee. Dit is ware godsdiens. Die ongelowiges onder die mense van die boek en die heidene sal in die vuur van die hel te vind wees, waarin hulle sal bly. Hulle is die slegste van almal wat geskape is, maar hulle wat glo en goed doen, hulle is die beste van alle geskapenes. Hulle beloning is by hul Heer, tuine van ewigheid, waardeur riviere vloei en waarin hulle vir altyd sal bly. En hulle Heer sal wel tevrede wees met hulle en hulle sal wel tevrede wees met hom. Dit alles is vir hom wat sy Heer vrees. Lekker bly, alhamdulillah rabbil alamin.